internet. Ons praat vandag Afrikaans. Daar is 'n klomp mense wat bietjie vies is vir ons omdat ons heeltyd in Engels praat. Julle weet die rede daarvoor is eenvoudig. Ons probeer meer mense bereik. En ons probeer ook ons storie vertel aan mense wat dit nie verstaan nie of nie weet daarvan nie. Nou enige ou wat Afrikaans kan praat, hoef ek nie te oortuig dat ons besmagte baie goed is nie. Ek hoef hom nie te oortuig dat die SAW eintlik 'n baie goeie werk gedoen het nie. Die meeste Afrikaanspraters. Maar die Engelsmense weet dit nie. En so ons wat in die buiteland bly, ons praat baie met mense en hulle dink ons is 'n klomp moordenaars en ons is 'n klomp mense wat snaakse dinge gedoen het en dis al wat hulle weet. En dis hoekom ons gewoonlik in Engels praat om die boodskap uit te bring, om die mense te probeer laat verstaan dat daar is 'n ander kant van die saak. En dit help nie ons doen dit in Afrikaans nie, want hulle verstaan nie Afrikaans nie. Maar vandag het ons besluit, ons doen dit in Afrikaans en is my lekker om Afrikaans te praat weer. Ons het 'n baie besondere episode. Julle weet daar is ouens wat seer gekry het in die weermag, van hulle het in rolstoele beland. En mag ek sê, hulle is nie so goed behandeld soos hulle sou gewees het, miskien in ander lande. En baie van hierdie ouens het hulp nodig. En ek praat nie van geld of sulke goed nie, ons praat daarvan net menslikheid. Net om iemand te vat iewers heen. En nou het ons iemand hier met die naam van Yster Smal. En Yster Smal, wat ek nou, daar sê Yster, hy is een man wat ouens vat om te gaan visvang. En toe ek die story gehoor het, toe dink ek by myself, ons moet met hierdie oom praat, ons moet weet wat sy story is. So nou gaan ek vraag, Yster, vertel my bykie van jouself, man, waar kom hierdie inisiatief vandaan, wie is jy, ek weet jy was in die militair, jy sê jy het weggehardloop van al die vijanden of so iets, maar dit is tong in die kies. Kan jy ons bykie vertel hiervan, asseblief? Raai, Koos, baie dankie. Koos, ek is een vrystater van geboorte, groot gematrikuleer in Bethlehem, op PW Botasse school. En ek is toe militair toe, ek het begin as 'n gunner, die beste rang wat 'n mens kan hê in die weermag. Jy is either a gun or a target, een van die twee. En nietemin, van daar af was ek na die militair inligting toe, en ek het my tyd by militaire inligting gespandeer, en in die burgermag, tot diep in die 80s, Koos, en ek het in al die onafhanklike oorloë het ek deelgeneem. Die fight in Verlimo met in Mozambique. Daar het ek ook onttrek sterk tussen die bene. Ek kan nog onthou dat ons geland het op Swakops nie is wat is die plek se naam? Waterkloof nie in met Magnus Milan. Hy was nog hoof van die leer. Dus vertel hy vir ons. Weet julle wat? Julle het gewen. Dit ding met myself. Just like general. Die whiskers, Verlimo ran naar die bloody plek. Nee, jy weet, wat gaan nou aan? Ja, en miskien weet hy iets anders dan wat ons nie weet. En daar geloof ek om. Alright. Toe, dis nou 1975. Nee, en daar, toe is ek op na die Angolese grens toe. Nee, en daar het ons ook onttrek na die Kubane, ons vastgedruk het daarbo. En toe het ek in Rusje gekoord. Tegen Zalem Zipra. Daar is ek ook middernacht by vliegtuig, is ons ook daar uit voor Lord Soames daar ingekom het. En so al het gewees, nee, het is die kwestie van uit, daar het hulle ook gewen. So, hier kom nou een ding, ek is eindelijk een master in retreat. Nee, so geen oog en waarin ek geveg het. Weet jy, Koos, doe graag winning af. En girls en romans en allemaal wil met jou praat en paar ouwels. Die is het eigenlijk niet. Ik wil het onderzien, maar net weg. En ek doe geswaad daar in Pretoria. En ek is toe in die kostuumbedrijf my hele leven lang, hoofsaaklik civils. En 6 jaar geleden het ek besluit, ek gaan nou semi-retire. En ek wy myself in mans in de rolstoel. Primair my militaire vriende. Nee, dis my hooffokus om hulle te help en hulle iets te doen. Jy weet, primair het die ou begin, terkom hier, ons het nie behuising nie. Hulle het nie
hulle het nie hulle reg matige ondersteun nie, van die publiek nie. En toe het ek nou maar gekom en gedink, wat kan een ou doen, van een software toe, of wat kan mys nou hulle heen vat? En toe het ons begin met die phishing. Nee, en gelukkig het ons iets raak geslaan, nee, en dit was nou verskrikkelijk lekker. Maar Koos, want hy het ook gebrein nou, nee, behalwe van die militair, het het ook na ander ouwens ook bygekom. Wie die wie ouwens nie? Koos, daar 107 ouwens, by hulle squadroplie, hulle is hier van die skouwer, hier vanaf. Is in rolstoel. En hulle het ook gekom, oom, kan ek ook saamkom, ek sal my eie broodjies bring, as ek nie aan die hoekie kan sit. Ach, Koos, man in die rolstoel, rugby soos die army, kom. Toe die army ouwens bykom, nee. Right, en toe kom nou die motorbike ouwens, soos Matthijs Roetsele en hierdie ons ook, nee. So dat ons nou, ek gaan laat kinderkies ook bygekom, jy, as kinders met een motorongelukke, soos ou Luke Lotter, ou Sienkie, wat in die rolstoel ook sit, nee. Kom, en saam met Johan hulle, dat hulle leer visvang. Dit is een fantastische tuin, man, vir die ouwens om te doen. Maar, okay, dit is een challenge, die terrein waar ons vir die ouwens kan vat. Jy weet, dit moet altyd hard wees, veilig wees, die ouwens moet kan lekker vis. Right. En so het ek nou die ding bin, en ons het eerst in Lingam Road, en toe skuif ons nou af Durban toe, en ek het by die hawe, baie goeie plek gekry, wat hard is, en is lekker, die ouwens kan nou Durban, en dan tussen een in Pretoria, by Arini Country Lodge. Nou, dit is die 5-ster visvang vir die manne. Hulle sit daar by Arini Country Lodge om hy dam. Daai eienaar laat net ons rolstoel ouwens toe. Eenmaal een jaar af is die vang. En dan ek hier, waiters daar, die ouwens word bedien, ek het hulle koffie op die skoot, ek het een kroeg daar, alles kost 10 rand vir hulle. Nee, hulle kry breakfast, cookies, middagete, en elke ou kry prys. Right, so this is basically my story. Sorry, ek het nou seker te lang gepraat. Ja, dat is goed. Daar is nie so iets soos te lang praat op legacy nie, ons praat so lang soos ons lis is. En as ou mens nou nie wil luister nie, man, as 'n postknopie, want die mense het dan vir die kans, ek weet nie eers nie. Maar die meeste ou mens skiet nou nie om nie. Kom, ons gaan ons volgende gas, hy het so wonderlike geel hemp aan, Johann Crouse. Ek hoop ek sê die Crouse korrek, soos die mense moet sê. En enig het een oukie in die Boland van my gesê, ek weet nie hoe om Crouse uit te spreek nie, maar anyway, dit is nou so. Johan, jy is welkom hier. En ek dink, Esther, ek vergeet om vir jou ook te sê, jy is welkom hier. Jy is baie welkom. Daar is een ander makker wat ons nog dalk kan inkom hier. Ek dink, hy het bietjie probleme met die elektrisiteit. Jy weet hoe het is. Johan, vertel my, wie sê jy, waar kom jy vandaan? As ek jou mag vraag, wat het gebeur met jou? Hoe het gebeur dat jy nou in een rolstoel is? Dankie, Koos. Ja, ek is nou in 72 het ek een motorongeluk gehad. Toe was ek natuurlijk in die army gewees, daai tyd in Middelburg, Transvaal. En toe, jy is maar net een troep, jy kom uit die school uit, dan gaat jy maar net, en jy hoor wat die slim mense vir jou sê, hierna toe en daarna toe, en nou ja, toe so kop pad, Middelburg toe, en op 18 juli in 1972 het ek toe my, die volgende jaar nadat ek matriek geskryf het ek toe my rug gebreek, en toe ek in die militaire hospitaal vir 10 maanden. So, dit is daar een bietjie van een terugslag gewees in die lewe, maar, nou ja, daar's elke ou vind my iets anders om wat om te doen, en nou ja, een van die dinge wat ek toe in belang gestel het, van kleins af, of van jongs af, was maar visvang gewees, jy weet, en elke geleentheid wat jy kan kry om te vang, dan gaan doen jy dit. As jy jonk is, as jy baie meer energiek, jy het baie meer vermoe om dinge te doen, maar hoe ouder jy raak, hoe moeiliker gaan dit nou al, jy weet. Maar, nou ja, dat ons paie het eindelijk nou maar gekruis, omdat ek ook een lid van Keramis is, of was, en nog steeds het Yster toe betrokke geraak by Keramis, en ons het toe saam met dinge begin beplan, jy weet. Hy het van een kant af uit die behoefte gehad, maar ek het natuurlijk van die ander kant af die behoefte gehad, net om by visvater uit te kom, jy weet.
So dinge het ons nou mooi by mekaar uitgebring en nou het ons is nou al in 'n lang vennootskap betrokke vir ten minste 15 jaar wat nou vir ons baie vir my baie goeie tyd veroorsaak het, jy weet, en ek het geniet en nou ja. So ons gister het nou so hy het nou mooi verduidelik dat hy het ander behoeftes gehad, maar my behoeftes was maar hoofsaaklik om iets daar uit te kry en dan om 'n geleentheid te skep, jy weet, en gewoonlik het ek val nou by die see. Ek kan onthou ek was by een van daai eerste geleenthede wat by die see geskep was, was ek daar gewees al die pad van Pretoria af. En dit was vir my want die see is 'n baie ontoeganklike terrein vir enige gestremde. As jy nie 'n boot het nie, dan is jy maar gebogger. So ons het toe daai geleentheid baie goed gebruik en dit en hoop my is besig om weer iets te reël vir die, vir April maand skynbaar en ons hoop maar ons gaan daar ook kan bywoon later in die jaar. Okay. Okay, nou moet ek jou vra Johan, wat is Kiramos? Dis 'n nuwe woord vir my. Ja, Kiramos is 'n vereniging wat wat geskep is deur die weermag om te help om vir weermag gestremdes of enige iemand wat in die weermag seer of in die mag te seer gekry het wat om hulle te help om probleme te oorkom. Dit nou Kiramos is nie noodwendig 'n ontspannings is nie noodwendig 'n ontspanningsarm nie, maar probeer mense wat nou bietjie meer hulp nodig het om miskien die kop bo water te hou en sulke dinge. En dit is Kiramos hoop doel op die oomblik om daarna te kyk. En waar Yster nou 'n bietjie van 'n ander aanslag het, jy weet, hy kyk nou meer na die ou support die gestremde, die weermag gestremde se jy weet, so innerlike heling, as jy dit so kan noem, jy weet, en dit is 'n ding wat vir my oor die jare klomp gestremdes by mekaar gebring het en het ons altyd die geleentheid gehad om ou bekendes wat ons toe ons nog jonger was saam sport gedoen het weer by mekaar te kry oor 'n glasie en so aan en dan ook om vis te vang was nou maar die hoof by mekaar kom punt gewees. Hierdie Kiramos, dit bestaan nog steeds? Hy bestaan nog steeds, ja, absoluut. En hulle het, soos ek sê, hulle het doelwitte en hulle is nog gereeld, hulle vergader elke jaar, daar word elke jaar nieuw bestuur gekies en so. En hulle het ander doelwitte. En nou ja, wat nie noodwendig altyd ontspanning in gedagte het nie, maar wel dat hulle weet in 'n ander behoeftes omsien, jy weet, behoeftes wat hulle geld voor het, jy weet, wat hulle kan sê, okay, goed, hier kan gemeet word, en dit is die basis waarop hulle dan hulle geld uitgee om te gebruik. En hulle, Kiramos, ondersteun ons ook om lidmaatskap, omdat ons lede van die weermag is, om lidmaatskap of enige onkostes wat ons het, om by te dra daartoe, jy weet, om ook ten minste vir die hengelaar dan ook 'n soort van in 'n spesifieke kompetisie of byeenkoms ten minste daar ook te kan help. OK, ek wil net vir hulle sê hierso dat dis Kiramos ooit met ons wil kom praat en hulle doelstellings vir ons wil kom verduidelik. Hulle is meer as welkom. Yster, jy is actually nie deel van Kiramos nie. Jy werk van 'n ander deel af. Ek dink jou projek se naam is Ramcat of Ramcat. Ramcat fishing. Vertel my daarvan. As 'n organisasie
Nee, wat ons het maar net 'n naam wat ons gekies het. Daar is 'n ander naam, Ramkat, met 'n K-A-T. Die naam is toe al lank is klaar gereserveer. Toe noem ons dit maar net Ramkat, nê. Nee. Ag en weet jy wat hoes, nê? Nee? In die ou tyd het jou oupa, as die oupa so seentjie het van so 10, 12 en die kind kan al 'n hek oopmaak, jy weet, so 'n hek oop toe kan so. Dan het dit gesê Oekie, op was een ramkat. Nee. Dit is maar wat ek op die omgekom het. Al die ouders al visvang. Nee. Dit is rechte ramkatte, boys. Nee. En Johan het nou baie mooi geneem. Onthou net, die primêre doel, hierdie man en my Johan gesê, in die versterking, is nie jou te sê, ja, jou geloof gaan jou red, jy gaan weer loop, en al die Dit is nie waar nie, Koos, want dit gaan nie gebeur nie. Right. Maar wat die ouens nodig het, hulle wil met mekaar praat. Die grootste behoefte van ouens wat in rolstoels, en Johan kan dit bevestig, nee, is dat wil by mekaar kom en met mekaar praat en ons moet nou nie interfereer heeltyd. Los die ouens dat hulle, dis eintlik 'n rolstoelparty, nee, want niemand reël 'n rolstoelfunksie nie. En hierdie ouens kan met mekaar chat. En ons het dan die geleentheid om te kyk. Wie kort klere, wie kort rolstoel, wie kan ons help, né? Nee, is almal bakgat, kry elke ou 'n goeie tyd, want onthou net Koos, né? Nee, ons probeer, né, nee, die beste breakfast gee, die beste koffie, die beste koeldrank, die beste middagete, né, nee, en die beste pryse gee vir die ouens, né? Nee. So wat is nou lekkerder vir 'n ou om terug te kom huis toe om te sê ek het iets gewen, man. Nee, ek het nie dit weer verniet gekry nie omdat ek in 'n rolstoel sit nie. Ek het dit gewen, man. So dis maar die doel van die beweging om die ouens daai support te gee, daai lift te gee. Johan, ek moet jou vra, jy's die visserman hier tussen ons. Verduidelik vir my hoe werk hierdie storie? Wat hoe werk so'n visvang trip? Jong, Koos, hy vervit altyd aan, en hy doen alles op so'n manier dat jy net hoor, en sê nie ook die datum is nou dit, en dan vraag ek my, is het recht? Jy weet, nou sy die grootste probleem wat ek met hom het, is hy wil altyd alles oordoen, hy wil altyd vir allemaal alles gee. Dan sê ek, nee man, jy weet, ons wil eindelijk by mekaar kom, net om te kuier en ou manne weer te sien en dan weer om net 'n lekker visie te trek, jy weet, want hy die kompetisie wat jy het om 'n vis te vang om beter as jou kameraad te wees is van die belangrikste hier, jy weet. Maar Yster wil altyd worry oor die catering en hy worry oor of daar genoeg is en sulke dinge. So ons stamp altyd 'n bietjie kop en haar ek en hy waar hy wil ons doodgooi met kos en klere, en ons wil net een vis van dagje, jy weet, maar ja, dit is maar hoe dinge werk met hom. Hy sit aan die een kant van die wereld, en ek sit aan die ander kant van die wereld, en die ander ouwens drijf maar allemaal tussenin, jy weet, en soos die datum vastgemaak word, nou ja, kan ons op verskeie platforms hierdie ding daarom deel, en sê, okay, dis daai ouens moet net begin inskryf sodat ons weet dat daar voldoende inskrywings is vir die dag wat voor lê. En nou ja, soos hy natuurlik aangaan, is dit een dag, is dit oos niemand daar nie. Nee, hulle het ons net te veel mense, jy weet, wat doen ons nou, jy weet. So dis die probleme waarmee, as jy dit 'n probleem kan noem, probleme waarmee ou worstel dan as die datum eers bepaal is. Maar nou ja, almal selfs die manne wat in die SA kampioenskappe visvang, jy weet, wat in Pretoria toe vir hierdie geleenthede en dan kom ontspan hulle saam met die ander gestremdes. Hulle leer my 'n bietjie tegniek, jy leer my by die groot manne wat om te doen en so aan, net om jou kuns of jou vaardigheid bietjie te verbeter. Maar dit is absoluut 'n dag wat almal na uitsien, jy weet, en daar is altyd ouens wat weet, as hulle naam op die lys is, dan is dit klaar, dit is nou vir tot
april maand is die ding nou die volgende groot ding in hulle lewe. Nou mag ek vra, en ek praat uit aan kinders, so vergewe my as ek dom vra, maar mense, wat is die kans dat 'n vis vir jou sleep met jou stoel en al daar in die water in? Jy nou hoor, denk ek, dit is vaak soos 'n groot krokodil of 'n ding. Wat is die kans? Nee, kyk, die ding is, daar is genoeg veiligheid daar, so, jy weet, en ek dink, die vis het ook maar hulle eie smaak, jy weet, daar is nie ou maklik gevang word, jy weet, soos ou weet, as jy na my voete kyk, so, jy sien, dit is nie 'n paar voete wat jy sal wil eet, jy weet. Ja, ek kan verstaan dat 'n krokodil jou dalk nie in die water kan insleep nie, maar nou het ek 'n ander vraag, man, ek het ken ouens met skiebote, en hierdie is groot vissermanne, en ons praat hier van springbokvissers. Nou die ouens, is daar 'n kans dat julle ouens op 'n skieboot kan gaan, of is dit te gevaarlik vir jou om dit te doen? As daar dalk iemand is wat julle wil nooi vir so iets? Ja, nee, dit is dinge wat vroeër jare het ons, het keramas of enkele of individue deur keramas, het hulle ook hierdie goed daar by St. Lucia gedoen. Ja, die ouens sit maar al hulle kit en dinge wat hulle het, bring hulle die eienaars van die bote, en ons het daar vir 2 of 3 jaar St. Lucia toe gegaan en daar by daai gevaarlike strande uitgegaan en dan diepsee gaan hengel, wat natuurlik 'n baie amper 'n lewensbelangrike ding was, jy weet dat ek kan daai al daai goed nog so onthou asof dit gister gebeur het. Maar nou ja, dis 'n ongelukkige ver nie verskiet, want ons het nooit weer daarna die geleentheid gekry nie, jy weet. Dit is so 'n uitsonderlike ding, net sekere mense. Ek doen dit van tyd tot tyd, het ek dit gedoen om 'n boot daar by Shelly Beach saam met 'n ou uit te gaan, 'n kommersiële visserman. Nou, dan strap jy met jouself vas daar op die stoel en dan hop jy maar uit tot jy gaan diep water visvang daar, en dit is natuurlik nie die beste manier van visvang nie, maar nou ja, dit is in elk geval 'n manier om by die viswater uit te kom. So dit het gebeur, maar ek dink die omstandighede, ek weet nie wat die regte omstandighede sal wees nie, maar jy weet, die ouens vind het ook maar moeilik. Daar was een of twee groot besigheidspanne in St. Lucia wat het destijds gereel het. En ek dink hulle was financieel in so'n posisie om het wel te kan reel. Maar ons het besef dat is een korttermijn ding en het sal nie lang hou nie. Maar dit is natuurlijk baie uitdagend geweest en baie nice geweest. Ek het baie geniet. Wel, dis so, daai bote kort petrol, jy weet, en hulle kort die skippers wat opgelei is, en ja, ek kan verstaan, dis 'n duur storie, maar dit is tegnies moontlik. As daar iemand is wat die boot het, en hy wil graag julle ouens kom help, wat doen hy? Moet hy met Yster praat, of wat is die proses? Ek dink so, jy weet, ons het een of twee ouens wat nou bietjie meer kundig is. Ons is Johann Crouse, byvoorbeeld wat 'n boot ook gehad het, ek weet nie of hy nog 'n boot het nie, maar hy die omstandighede van die see ken hulle redelik, so het gaan maar oor 'n goeie venue te kry wat redelik mak is, jy weet, hulle het nie sommer net vir jou uitgooi daar in die op die eerste trip, dat jy nie te veel beserings opdoen nie, maar ek dink sulke dinge is moontlik, en Yster is die ou wat natuurlik so ding sal kan omswaai in 'n positief vir ons almal, jy weet, so en die ouens wat regtig vis wil vang, dis die ouens wat dan geleentheid sal kry, jy weet, en ek dink nie enige ou wat in 'n rolstoel is sal sommer net sê nee, wat ek dink nie, ek stel belang in so iets, en jy, al is jou laaste geleentheid, jy sal dit gebruik as 'n laaste geleentheid in jou lewe om by die see uit te kom weer. Maar dit laat my nou dink, ek bedoel, in die sand en van die see sand, dit kan nie maklik wees om 'n rolstoel deur dit te kry nie, ek bedoel sekerlik onmoontlik. So jy moet ook nie, ding wees. Dit is,
Daar is baie moeilik koos. Die ouens het nou al stoele wat nou groot wiele het en drie wiele het en net om het makkeliker te maak, maar het bly nog steeds een groot klomp werk vir die ouens wat help, jy weet, en jy weet, jy kan nie by die water uitkom sonder hulp, jy weet, as jy nou kyk na van hierdie bote wat jy kan huur, as jy nie kan self opklim daar nie, dan is daar nie een plek vir jou nie, jy weet, so jy moet maar self of familie en vriende hê wat jy oplaai en dan so in een groep kan jy dan uitgaan, maar om een klomp gestremdes dan te vat, kan nou nogal een bykie uitdagend wees, en natuurlijk, jy sal een paar sterk manne moet hê om hierdie dooie gewigte op die boot en weer af te kry, weet. So dit is maar, ja, daar sal bykie beplanning daar rondom moet gaan. Ek dink nou prakties hier so, Johan, ek sien so bly, ek kan met jou praat, maar gewoonlik as hou daarom een visvang met jou met een net skep of die in die kopslaat met die ding, maar so iets is nie so makkelijk vir julle ouwens nie. Ek bedoel, hoe doen julle dit? Ja, kyk, nou, in die see is het nou weer natuurlijk een ander type ding, as altyd groot, die vis is altyd groter en sterker en so aan. So jy het maar altyd haar aand nodig daar. Maar selfs by die damme waar ons vang, jy weet selfs die so in Irene waar ons vang, is het maar een bietjie van een probleem, want jy moet die ou kry wel aan oorle omtrent binnen die dam val, om die vis by te kom. So, dit bly altyd een moeilikheid, en jy het altyd iemand nodig om saam met wie kan gaan vang, jy weet. So, dit is nie maar net vir, jy gaan ook vandag gauw een bietjie vis van, jy moet maar sorg dat jy een buddy saam het, jy weet, en wat jou kan help om daai goed, en gewoonlik is die ou wat maar ook vis van, jy weet, hy hou van vis van, so hy gee nie om te help, jy weet, so ons het altyd sy kapelle wat jy kan saamvat, jy weet, en dan help hulle jou en jy help hulle, jy weet, so dis lekker. En as ek julle reg verstaan het, die vis word nie eintlik geëet nie, jy vang hom en jy gooi hom terug, so dis net vir die plesier hiervan, dis nie om die vis te voet. Ja, nee, absoluut. Kyk, ja, nee, die damme is nie so lekker nie, jy weet, die damme, sy water is nie altyd skoon nie, maar, jong, dit is, jy wil eintlik maar net die plesier van die hengel, jy weet, en dis hoekom jy groter visse probeer target, want jy wil net die ding vang, groot ding vang, en dan kom jy achter dat dit is jou passie, jy weet, nie om jou yskas vol te maak of iets nie, jy weet, en dan partij seisoene vang jy niks, dan kom jy achter die visse is maar bykie, die getalle is maar bykie af, en dan is daar sekerlik baie mense wat visse maar huis toe vat en eet en so aan, maar ons is maar hoofsaaklik in om die net die genot te die visvang te geniet en dan hulle maar nog 'n dag te laat swem en dan sodat ons hulle weer kan vang. Nou wonder ek wat ek vir Yster kan vra, verduidelik my hoe beplan jy so 'n ding? Wat het jy nodig daar? Want jy praat net nou van ouens wat braai en ander ouens wat sekerlik die manne kom oplaai iewers. Of was jy, Johannes, jy my kan vertel, enig een van julle twee, vertel my, hoe beplan hou so iets, wat gebeur? Okay, laat Johan begin. Nee, ek wil net, ek het die makkelike gedeelte, jy weet, want soos ek sê, as hy is hy datum vastgestel, dan is het makkelijk, jy weet, en dan kan jy my elke ou kan sy eie vis goed maar by mekaar kry, en in gevalle is daar ouwens wat nie vis goed, vis gerei het nie. En dan bring hy oma altyd extra saam, en in die begin het Yster selfs ouwens gekry wat vis goed na die terrein toe bring. Maar deesdae is die ouwens wat vis vang daar, is gereelde hengelaars, en hulle bring maar hulle eie goed saam, hulle eie doepas en sulke dinge. Maar jy weet, alles wat in die engine kamer gebeur, gebeur voor die tyd, jy weet, en daar is sekere goeikies wat tussenin of
na die tyd gebeur, en dis nou waar Yster my dikwels aan bel, en sê, maar wat nou kan ons hier doen? Hy het nou al klaar dit en dat gereel, sê ek, ja, maar jy weet, ons wil visvang, ons wil nie net paard heel. So, hy is eindelijk die ou wat dan klaar achter die byl is, as een kap sit, en hy het dan al klaar al hierdie goed in gedagte. Hy sê, nee, hy gaan nou volgende week daai ou sien, om dit en dat te doen. Jy weet. So, op die ouwe is hy chats me net, omdat hy ledig is, want hy klaar al hierdie goed al in a lijn geplaas. Hy me net opvolg, en mense kry om te help, om hierdie goeders te gaan opcheck, of om te gaan oplaai, as het nou nader in die tyd kom. So hy is die ou met die, al die secrets waar, en wanneer die goed gebeur. Hy stuurs over to you. Ah, dankie Johan. Ah, thank you so much. Koos, die hele ding, die beplanning, onthou net, val die woord go off, nee, is ons beplanning vir Johan hulle en die man in die rolstoel geleentheid te gee om met mekaar te praat. Waar ons die hele tyd interfeer daarvoor, jy weet, jy moet nou dit dink, en jy gaan nou, jy weet, ons gaan nou die hande op jou oplee, jy gaan weer loop, en al niks sulke dinge nie, nee. Ons los hulle, dat hulle met mekaar praat, want die man in rolstoel, hulle het hulle eie story. Hulle het hulle eie taal wat hulle praat. Hulle het hulle eie dinge waaroor hulle ook wil praat. Goed, maar ons faciliteer net dat hulle veilig kan kom visvang. Maar harde oppervlakte, dat daar duikers on call, sodat as iemand in die water val, dat ons hulle kan veilig red. Daar is, en dan, as die ou arriveer, vanuit hy arriveer, moet hulle bederf. Dit is ons uitgangspunt. Hy moet 'n drankie kry, hy moet sy koffie kry, hy moet 'n koekie daarby. Hy kan nie net 'n kopie koffie kry nie. Hy moet 'n koekie kry en 'n beskuit kry. Right. En hy moet koeldrank. En hy moet verskillende koeldrank, 'n rooi, 'n groen, 'n kook, nee. En hy moet 'n snack kry, jy weet. En hy moet gehelp word om sy vis uit te haal, om te help om sy vis te weeg vol. Ons moet dit rekord en dan die vis weer teruggooi, nee. Ons moet alhoos gee. Right. En dan moet ons vir hom breakfast ook. Okay. En ons moet vir hom dit bedien. Nee, uitvaart en bedien. En dan vir hom middag eten gee. En dan een geskenk gee, soos ek sê in die verlede. Die heel belangrikste, broer Koos, nee, om vir hierdie, om vir hierdie ouders te sê, nee, ons gee om vir jou. Soos hulle vir my sê, ek kan nie glo dat daar mense wat so omgee vir ons nie. Yes. Nee, ons gee om vir jou. Want onthou net, my uitgangspunt is, as ek in 'n rolstoel sou beland het in die army, en so ondankbare oorlog geveg het, en al die nonsens wat daar gebeur het, nee, en al die geliegery oor hoekom ons daar moes gewees het, en al die bedinge, so ek smoor kwaad gewees het, nee. Maar, ons weet, nee, hoe voel daai ouens, en ons is net daar, om te help, om te sê, ou vriend, nee, jy gaan nie daar alleen nie, want jy weet Koos, hier kom die heel belangrikste ding, hoekom ons die mense help, en hoekom ons hulle wil optel, en kyk dat hulle versorg is, wat gaan ons vir ons kleinkinders sê, wat het ons gedoen met die gewondes, het ons ook, aha, hier kom die groote, soos die politikuste gemaakt, en net oor hom gestap, en daar lê hy, en te sê, tjau, hier gaat ek af, ek gaat nou met pensioen, lekker daar aan die kaap sit, en in die son, en veel my hande af, aan hierdie manne, oh no, nee, ons gaan hierdie manne optel, en ons gaan vir hulle uitvat, en ons gaan hulle kontak hou met hulle, en deur die jaar by hulle wees, en vriende met hulle wees, nee, en te sê, jy is belangrik my ou vriend, nee, tragies dat jy nou in 'n rolstoel moet sit, nee, but we will take care of you, nee, ons sal, so ver as wat ons kan, nee, en dit is my groot rede, nee, hoe gaan ons vir ons nageslag sê, wat het ons met die gewoontes gedoen, want onthou net Koos, ons is nie opgeroep deur volksvreemde goed nie, hier is nie ouwens, Kubane wat ons opgeroep het nie, dit was nie Engelse wat ons opgeroep, dit was Afrikaanse sprekende, Afrikaanse generaals, wat
oproep instructies uit vir jou uitgestuur het en gesê, jy moet kom en vir jou land veg. Nou maar uit, waar is die generaals nou, Koos? Nee, nou dat die gewondes daar is, waar is hulle? Verstaan, hoekom kom help hulle nie? Hoekom is hulle nie voor? Hoekom is hulle nie heel eerste om te sê, hey, ek gaan nou hierdie week, het ek een pannekoek verkooping, ek gaan vir een rolstoel ou een nieuwe tyre en een tube koop. Nee, vir sy wiel om recht te maak. Of ek gaan vir een rolstoel ou, nee, vir sy verjaarsdag, nee, een nieuwe kleren koop. Of ek gaan vir hom help, sy kar te laat service of iets. Niks nie. Dat is net een generaal wat ek van weet. Nee, het is een Johan Dippenaar, die ou bevelvoeder van 6-1 Meg, nee, wat by een funksie was, wat opgedaag het en daar kom kyk het, en vir ons kom dankie sê, wat ons doen vir die anders. Waar is die ander? Nee, en misschien. Maar in elk geval, oor, los hulle nou uit. Nee, die help nie ons nou kwaad, nee, vir hulle en alles nie. Ons moet iets doen, want ons moet vir ons nageslag wys, boys, daar was die gewoondes, we'll help. Nee. En die kinders maak maar, soos hulle ouders gemaakt het. Nee. Kijk maar wat die pa gedoen het. Nee. Jy leer jou kinders ons nou maar charity. Nee. Hulle word nie self so nie. Hulle leer net self vloek. Nee, maar charity moet jy hulle maar wys. Nee, om dit te gaan doen. Right, en dis waar ons ons nou maar is, ou Koos. Ok, nou vraag jy vir my, wat het die mense, wat het ons nodig? Die groening is a body. Eerste plek, jou tenwoordigheid daar, om te sê, hier is ek. Nee, ek was ook in die army, maar ek is, is my hand. Nee, ek is ou Koos, aangename kennis, ek so vir jou, ek is hier vandag. Right, dan is daar, daar is geleenthede om te braai, daar is geleenthede om te bedien, daar is geleenthede om vis uit te haal, daar is geleenthede om in die kroeg te werk, daar is geleenthede om koeldrank aan te dra, nee, daar is geleenthede om te help in die geskenke, right. En die groening is, nee, is om daar te wees. That is the number one, nee, om daar te wees. En nou, ek kan vir al die ouwens wat graag wil hebben, onthou dat hierdie ouwens, gaan jy nou nie pla, hulle is so wonderlijke mense, nee. Hulle gaan jou nie bel en smeek en pla en sê, oh, ek het die kost nie, ek het die dit nie, nee, glad, ek het nog nooit sikke gehoor, enige klagtes van ouwens, wat hierdie ouwens mense lastig val en vraag, asseblief, nou na die visvang, jy weet, help my en dit en dit nie, nee. Dit gebeur nie, dit is die wonderlijkste mense. Right, so, en dan om te help met die bijdraas. Jy weet, help met die koeldranke, help met die geskenke, ek bring ietsie, help met die trui, help met die bottel brandewijn, whisky hier, paar mooie lekker bottels rooi wijn, een visstok, een katrol, een mooi mes, een lekker flit, jy weet, enige lekker present, nee, wat jy nou kan dink, hier sit jy in die rolstoel, nee, en jy het nou vis gevang vandag, want onthou net, allemaal krijg een prijs. Jy go, al is jy niks vang nie, nee, en jy krijg net een tuin van die son af, nee, van sonbrand, dan krijg jy ook een prijs. En is daar baie mense wat bereid is om te help, luister, is daar ouens wat werkelijk omgeer? Daar is. Daar, hierdie land is net unbelievable, nee. Verkieslik dienstpligtigers. Nee. Jy kan een oud dienstpligtigers toe gaan koos, nee. Jy kan hulle, en my, ons bronne of ons resources, nee, ek praat net met oud-dienstplichtigers, nee, en dan help hulle, dis al. Ek kontak hulle, en dan sê die ouds, nee, ek was ook in die army, ek was daar, hier soos vir julle. Hier so paar rand, kry vir die ouds, nee, help een bykie daar. Nee. Dis my hoofsakelik waar ons werk. Johan, kan jy vir my sê, as een gestremde mens, en jy is nog steeds een mens, jy die gevoelens van een mens, jy is een mens, word jy anders behandel, krij jy soms die gevoel dat mense weet nie eindelijk hoe met julle te approach nie, te nader nie. Is dit waar as ek dit sê? Ek dink dit is baie waar, vooral as jy nou in die omgeving waar jy bly, besef allemaal, jy is een gestremde of jy is nie een gestremde nie, wat ook al die geval mag wees, maar jy word nie, jy voel nie iets anders nie, weet. Maar skielik kom daar een nieuwe persoon of persone in jou spasie in, en dan kom jy onmiddellik achter, die persoon
trap bietjie op eiers, jy weet, hy is nie seker wat vir, van hom of haar verwag word en wat hulle moet doen, jy weet, en dit maak jou ongemaklik. Maar ek bedoel, oor die jare kom jy achter dat dit is maar die natuur van die mens, want hulle wil jou nie beledig of benadeel op een of ander manier nie. Hulle weet net nie hoe om te reageer. En al wat hy eindelijk wil net wil hee, is dat jy normaal na die ou moet, as jy vir hom vraag het om te vraag, vraag vir hom, so dat hy vir jou tenminste kan regstel, op die rechte pad kan stel. Maar dit is baie duidelik dat persone nie, of wat glad nie met gestremdes te doen het, maar bietjie om eiers, op eiers trap hier rondom jou, en jy voel dit onmiddellik aan, jy weet, en elke tykeer kan jy dit natuurlijk uitbuit, en dan die ding bietjie in jou guns plooi as dit nodig is. Nee, ek dink, ek weet vir enige gestremde, jy wil hê dat die persone wat saam met jou loop en bly, dat hulle moet weet wat om te doen. So, om daai ongemaklikheid uit te skakel, is eintlik van groot belang, en dan weet jy of die persoon voel dan baie meer welkom in jou kring, of waar jy ook al is. Ek het een keer met 'n vroukie gepraat, wat ook in een rolstoel was, en in haar grootste ding was, sy sê, mense praat harder met haar en stadiger, asof sy kom het. Ek weet nie, dit wat met jou gebeur het nie, maar sy was redelijk vies. Nee, maar jy kry, wat jy natuurlijk kry, as jy saam met iemand is, dan vraag hulle altyd vir die persoon, hoorie so, maar kan hy dit doen? En nou ja, allemaal wat nou my ken, sal onmiddellik vir hulle sê, luister, die vraag om so myself, jy weet, hoekom sal ek nou namens om antwoord, jy weet. So, dit is maar die normale ding wat ou baie kry, jy weet, en dit irriteer ou bietjie, want dit lyk net of jy bietjie dommer is, die gemiddelde man is, as hulle vir jou, vir iemand anders vraag vir 'n antwoord, maar ek glo dis maar meer onkunde as ongeskiktheid, jy weet. Nou moet ek jou vraag, Johan, grootste vis wat jy ooit gevang het, en ons wil die waarheid hoor. Ja, nee, die grootste wat ek gevang het, is een karpie van net buitenkant bronkospruit. Hy is so 13 kilogram geweest. En dit is nogal een mooi vis geweest. En jy weet, as jy so vis vang, dan weet jy nie, jy kan nie so ding doodmaak of uitvat nie, jy weet, want hy het jou soveel genot verskaf. En nou dan sit jy hom met groot liefde weer terug en hoop jy kan maar omvang as hy weer 'n kilogram of so swaarder is. Nou ek het 'n paar van julle vissermanne ontmoet in my lewe. Mooi. Elkeen het sy eie toepa en sy eie goed waarna hy glo. Ja. Ons huis laat daaroor. En dis 'n familiegeheim ook, so ek moet jou nou mooi vra. Wat is die beste aanstaan wat jy kan dink vir 'n karp? Jong, die dan hang maar van seisoen, jy weet, en wat ons, ek was toevallig gister by die dam gewees, en dus ook my stem so bietjie weg is nog, en hulle het, was altyd, in hierdie hitte, weet jy, altyd maar een soet vrugtegeer nodig. Nou, jening is die ding wat nou gewerk het gister, en ons het een groot klomp gevang, waarin die kouer weer, soos Galiet maar werk, jy weet, en maar ons het gister mooi gevang op die jening wat ons, jy koop ook maar net, is maar die ding wat jy net op daai dag die regtering moet gebruik, en die bure van allemaal wat al langs ons gevang het, allemaal het kom kyk, hoekom vang ons nou vast en hulle nie, nou ja, dan deel jy maar, jy weet, want jy het nie eindelijk, jy het nou genoeg, ons het genoeg gevang, weet, ek was poot uit gewees later, maar nou ja, honey is maar die ding wat gewerk. Is dit moontlik dat julle ouens forel kan vang, want ek weet, hulle is ons maar in die berge en strome en goed, bietjie moeilik om by te kom, om uit te kom by? Ja, kyk, ek het eindelijk my tanden geslyp op forel vang daar
Dalstroom my swaar het my destijds sound toegevat en ons het gaan forel hengel en ja, ek het dis die een wat ek die meeste geniet, maar is nou hele eentje van 2,5 uur gery van hier af en dan kan jy maar jy moet minder nag opstaan om trend om daar uit te kom maar forel vang, daar's groot damme wat toeganklik is en wat jy kan vang, ek weet Kiramas het op die stadium baie jaarliks sulke competities gereel, maar dit het ook toe maar verval, jy weet, en of nie verval nie, ek dink die ouens wat die meeste daarby gebaat het, intussen is ook maar uitgedin, jy weet, ouens word sieker en jy die manne word ouer en sulke dinge en skouers werk nie meer soos dit veronderstel is om te werk nie. So daar is baie ons baie goed wat ingryp wat jy nie wat jy bietjie meer beperkend is en karpvang is maar die beste die stop. As jy hom wil vat dan kan jy hom vat, as jy hom nie wil vat dan los jy hom maar vir wat kan vat, jy weet. So forel hengel is baie lekker en maar is gewoonlik 'n bietjie van 'n duurder sport ook, jy weet. Is 'n meer spesialist sport en jy moet maar jy moet daai gevoel hê van om jou lyn in die water te kry. Dis nie 'n ding waar jy met 'n sinker kan diep ingooi nie. Jy moet maar weet wat jy doen daar. Maar nou ja, ons sal nog eendag daarna ook kyk, glo ek, as hy ster net uit sy blok uitkom. Ja, kom ons praat vir Yster, hoor jy? Kom ons sê, is iemand wat sit en kyk hier en hy sê, Yster, ek wil help. Ek wil betrokke word. Wat doen hy? Yes, al wat hy doen, nee. Die beste is, kontak ons net. Yster Smal @gmail.com. Yster Smal met 1L. Nee, @gmail.com. Dis die, stuur ons e-mail. En ons is daar. Eers jy ons kyk uit, onthou net, ons doen 2. Ons doen 1 in Durban en ons doen 1 in Pretoria. Maar die helpers, onthou net, die helpers, ons het meer joy, dink ek, partykeer as die hengelaars, want ons maak van dit 'n groot outie, nê. Nee. So bijvoorbeeld 3 dinge in Durban, nê. Nee. Gaan ons af vir die hele paasnaweek en ons kamp en ons gaan te keer en ons bly en ons help en braai en organise. Ons laat daarom ook die helpers so af en toe, as Johan ons toelaat, nee, so later in die maand, by 3-4 uur se kant, soos, yes, like hulle net so, gou vir die uurtje net een lintje nat maak, dan kan hulle ook so bietjie nat maak daar, jy weet. Maar die groening is, dit is hierdie spanding, nee. Wat ek kan sien, jy is baie enthousiasties. En ek dink hier waar ons kom teen die einde van die program, wil ek net sê, dit is deel van die militair, dat daar altyd mense gaan wees wat gaan seer kry. Dit is wat gebeur. Ja, en dit is nie hulle skuld nie. Johan sou nie in daai ongeluk gewees het, as hy nie opgeroep was om sy nasionale diensplig te doen nie. So eenvoudig. En ek wys nie vingers na enige mense nie. Maar die feit van die saak is, ons moet kyk na ons mense. So ek vraag vir allemaal wat hier sit en kyk. Raak betrokke, maak 'n plan. As jy 'n ou visstok het wat jou pa dalk gehad het en die oom vis nie meer nie, stuur hom vir ons, stuur hom. Ek gaan al jou details Yster insit in die onderste beskrywing. Okay. En ek gaan dit ook vir ons sit hier waar ek nou praat. En as jy nie reg kom by Yster nie, skryf na my toe. Ek sal hom wel kry dat hy terugkom na jou toe. So ek wil vir alles vraag, as jy ou visstok het of as jy enig op enige manier kan help, kontak die man, kom ons kyk wat gebeur, kom ons kyk hoe ons mekaar kan help. Ek het hulle ook gevra as hulle weer gaan op 'n visvang ekskursie, neem vir my 'n video. En wanneer ek 'n video het, dan kom ons terug, en ons speel die video en ons sit en lag vir mekaar, en ons kyk of wie het actually die grootste vis gevang. Want dis iets wat ek na jou oor wil sien, jy weet, ons het al gehoor van hierdie klomp vissers. Maar ek hoop vir Johan, ek hoop Johan vang die grootste vis. So, wil ek julle vra 'n paar laaste woorde? Och man, van my kant het net baie dankie vir die geleentheid. Dit is my 'n bietjie van 'n vreemde ervaring om
hier te praat voor Yster voor al sy kaskanades, maar jy weet, is ook, hy is een karakter wat nie op hom laat wacht nie. En nou ja, ek het met al sy inspanning oor die jare het ek nou baie meer van visvang gehou en geniet. So om hom te ondersteun, ek is altyd daar om te help ook, maar enig iemand wat kan ondersteun, dit sal baie nice, baie dankie. Nou moet ek vir Yster vra of hy ooit in sy lewe ek so 'n vis gevang het. Net een. Dankie, Boeta. Net een, ja. Internet, ons is teen die einde van hierdie program. Ek wil vir almal sê, jy was nie onbelangrik nie. En jou opofferings, weet jy, ons sien dit vandag. Ek weet hoe het was in daai jare. Ek self het teruggekom van die grens 6 keer. En niemand gee om maak vas om wat ek gedoen het nie, slegs my ma. So ek verstaan waar jy vandaan kom. So ek sê vir jou heel tyd, as jy een story het, as jy weet van organisaties soos hierdie wat hulp kort, wat ons dalk kan help met 'n bietjie exposure, vergewe my, ek weet nie wat die Afrikaanse woord mee, en jy praat selde Afrikaans, weet jy, kontak my, ons sal jou help. En tot ons weer ontmoet, God seën.